Hallo en welkom weer so by Farm Space. Ons is hier by Dalle Rywel vandag by Noordwes Onderdele se Boeredag. Ek praat met Abri van Hardy. Moet hy verdwaal van die Kaap af hierna toe. So kom ons luister 'n bietjie net so vinnig. Spuite en wat hulle alles doen, strooiers, al die lekker nommers wat jy by Noordwes Onderdele kan kry. So kom ons luister. Abri, hoe lyk dit? Goeiedag, middag, dis jammer seker al middag. Ja. Dis daarom om middag. So, en die reentjie het bietjie gewyk. Hy het gehelp, nê. Nee. Ja. Nou lyk dit dat jy verdwaal hierso in die Noord-Kaap, was Noordwes. Nee, ons moet maar ons deel kom doen hier in die Noordwes en ons probeer, ons bring ons produk en ek kom van die Kaap af en ons kom wys wat ons het. Ons ram 'n nuwe masjien ook kom aflewer, so dis hom net vir die boeredag nie. Sê jy ram so 'n bietjie besigheid ook om dis net presies. Ons ram besigheid ook gedoen hier, ja. Sê gou vir my ook okay, right. Hardy Navigator 4000 hier achter jou. Nou sleepspuite, nê? Nee. Die goeds ons nou nie gemaak vir milies nie, want ek gaan pas nou nie met die ding kan baie lank oor die milies ry nie. Waar pas die ding in? Ons sien 'n baie groot beweging terug na sleepspuite toe en ek dink dit gaan maar oor insetkoste op hierdie stadium. Ja, kom ons wees eerlik met mekaar, hy kan nie in die grondvry hoogte wat 'n selfloper het om in te kom nie. Die vraag is ook, daar is vir hom 'n plek, veral vir vooropkoms en as die milie in 'n kleiner stadium is, kan 'n mens hom gebruik. Dit is 'n baie goedkoper opsie met baie minder onderhoudskoste op die einde van die dag. Want sê gou vir my, want rondom dit, ek meen, kom ons sê ek het 'n selfloper nodig om my hoër milies en daai tipe van goed gespuit. Maar hoe minder ure ek op daai ding sit, want dit bly 'n duur masjien, hoe langer hou daai masjien? En ek kan my ander goed wat ek voor die tyd moet doen eerder maar met 'n goedkoper masjien doen. Presies die redenasie, jy weet. Jou selfloper is 'n baie goeie masjien of en jy kan oor alles kom, maar hy het onderhoudskoste verbonde aan hom. Terwyl jy hier jou oudste trekker eintlik kan vat en hom kan sleep en jy gaan nog steeds die werk gedoen kry. Vandag is al die tegnologie daar, selfs as jy wou wat in jou selflopers is wat spuite aan betref met enkel nozzle beheer met turn compensation met pulsating nozzle, so balkhoogte beheer, ultrasonies, isobars, alles is beskikbaar vandag selfs al in jou sleepspuite. Nou sê gou vir my, hierdie ene wat jy hier agter jou staan, hoeveel meter is sy boom? Hierdie is 'n tweedehandse masjien wat ons net opgebring het. Hierdie is 'n 4000 liter en hy het 'n 30 meter balk op. Hy kan ook kom in 'n 5000 liter, 30 meter of 6000. En dan gaan ons op natuurlik tot en met 39 toe. Maar op hierdie stadium bly 30 en 36 maar jou mees populêre groot is. En sê vol presisie, ek kan nou al daai snaakse spuitgoeders doen wat ek wil kan doen, kan ek met hierdie masjien doen? Nie op hierdie spesifieke masjien nie, maar as opsionele extras kan alles gedoen word, ja. En dit is die belangrikste, opsioneel kan alles opsioneel gedoen word. Opsioneel kan alles gedoen word, ja. Nou kom ons stap gou so daai kant, ek wil jou sommer 'n bietjie vra rondom daai strooier ook. Recht. So en Noordwes Onderdele, hulle is julle handelaar hierso. Hulle is ons handelaar in die omgewing. Ja, ons het al laas jaar hier met hulle begin en hulle doen ook dan ons ander reeks produkte wat die AgriTech reeks van implemente is. Kleiner, jy weet, implemente vir die meer begin boere. So hulle doen dit ook vir ons. Ja, as ook dan nou Hardy en Silkie. Wat hulle in die eerste jaar wat ons nou 'n strooier hier het vir hulle ook, so ja. Sê gou vir my nou met hierdie verskriklike goedkoop kunsmispryse wat ons deesdae het en daai goed. Julle het seker 'n bietjie groter beweging gesien na die presisie strooiers toe, nê? Ja, die pryse het daarom so klein bietjie afgekom. So rapsie. Maar ek het net oor 'n kliëntie by die masjien gestaan en vir hom gesê as 'n ou vat om die masjien vol te maak is seker in vandag se terme, hy vat 3000 liter. So is seker in die beste part van R30000, R35000 net om hom vol te maak. Jy moet seker goed sê nie, ek het nog nie so daaraan gedink. Ja, en as jy op die einde van die dag 'n 10% besparing kan kry. Jy weet hoeveel keer maak jy hom vol? Jy strooi nie net een strooier uit nie. Definitief. Hierdie is 'n Silkie, ons voer Silkie in sedert 2006, is 'n vol presisie strooier hierdie. So Silkie is 'n Franse maatskappy en hulle vervaardig kunsmisstrooiers van 'n kleiner 900 liter tot en met die groter boetie van hierdie ene wat 4000 liter is. Hierdie is nou 'n 3000 liter. Maar vol presisie strooier met 'n skaal op. Vol isobars natuurlik. Hy doen seksie beheer. Ons het 'n tri-board funksie wat maak dat ons teen 'n heiningdraad kan afstrooi. Ons druk maar net 'n knoppie daarvoor. Nuwe funksie op die silkies hierdie jaar is nou speed control.
Ja. Met andere woorden, die invloed wat die wind, of die weerstand wat die wind vermaak, soos wat jy nou vinniger strooi, word dan nou aangepas en die strooipatroon word daar volgens aangepas. O, so, hy neem actually die wind in ag. Hy neem die spoed in ag. Hy neem die spoed in ag. Dit is eintlik verkeerd om as wat 'n mens sou dink. Maar enige strooier gooi in die vorm van soos die Franse sê 'n croissant, weet hy gooi vir jou 'n boog vorentoe. En soos wat jy dan nou vinnig gery, dan druk hy tog daai croissant 'n bietjie plat. En dit maak dan die strooier inderwaarheid weier strooi, soos jy vinnig gery, as wat jy wil strooi, en dan trek hy hom vir ons 'n bietjie in, ja. So dis 'n nuwe funksie op hierdie masjiene van nou. Sulke is te veel tyd gehad om na kunsmisstrooiers te kyk. Ja, kunsmis is te duur. Ja, dis 'n baie eenvoudige masjien wat op maklike konsepte werk. Ons verskuif net die punt waar die korreltjie val op die skuif om hom seksiebeheer toe te pas. Maar dis 'n masjien wat werk. Daar's nie lemmetjies wat hoef geverskuif te word en so voorts nie. Dis dood eenvoudig. As dit een keer in die seisoen gekalibreer is, is dit in die masjien in. En dan loop hy. Ja. Nou kyk, ons kyk vir jou agter. Ek neem aan dis nou wat jy van gepraat het. Julle Agritech reeks wat julle ook nou begin in by NW onder Noordwes onderdele het. Ja, so ons doen bossie slaaners 1.5 1.8 meters. Ons doen 'n spuitreeks, jy weet, van 'n 400 liter af. Hierdie is nou 'n 800 liter. Yes. 12 meter semi-hidrolies lig in sak. En dan doen ons klein skrapers. Ons doen kleiner kunsmisstrooiers. Ons doen tolharke, ons doen jou klein balertjies. So ja, dis maar gemaak vir jou kleiner boere en dan ook jou opkomende boere. Ons doen ploegies, ons doen skorrelee. 12, 14, 16, 18 disk skorrelee. Ons doen skottels, ons doen cast iron bearings. Maar jy weet ook, ons nou daai ou wat nou net, hy het so 'n klein simpel landjie hier langs die kant. Hy is eintlik 'n beesboer, ja. Maar hy wil ook maar net daar gaan rondkrap in die grond, want dit is ook mos nou maar lekker. Hy hoef nie, jy weet, hy hoef nie 150.000 rand se strooiertjie te koop nie. Maar jy weet, hy wil 35.000 rand se strooiertjie koop. So ja, dit is daar beskikbaar. Dit help ook. Abri, baie baie dankie en is dit dan lekker in die Noordwes? Ja, dis baie lekker. Ons eet beesvleis en biltong. Baie dankie. Uitstekend. Goed. Okay. Right, so, Abri, al die pad van die Kaap af. Ken hem van Hardy en Silkie en nou Agritech af. Noordwes onderdele, as jy hulle produkte soek, linkie bo. Jy bel uitkom. Tot volgende keer. Groete.